Josef, die man. Nou, daar is nie veel wat gesê word oor Josef nie, want Josef was 'n randfiguur in die storie. En ons kan so maklik oor hom kyk, oor hom lees, nie van hom nie, oor, so jy kon dit mis. OK, maar ons gaan vandag kyk aan hom en ons gaan kyk wat leer ons uit hierdie bietjie wat hulle van Josef sê vir ons vandag. En as jy 'n Bybel het, nou kan jy saam met my plaai na Matteus 1 vers 18. Matteus 1 vers 18, ons gaan daar lees tot 25. Hy sê die volgende daar: die geboorte van Jesus Christus het soos volg verloop. Toe Maria, sy moeder, reeds aan Josef verloof was, maar nog voordat hulle gemeenskap gehad het, het dit gebleik dat sy swanger geraak het uit die Heilige Gees. Net so 'n voetnota hier gou. Ek het sien hier was die hele gesprek op die mense wat op my Facebook is en soaan, en ek het 'n wye spektrum van teologiese mense en soaan, mense wat glo en mense wat nie glo nie, en sien ek, hier was 'n gesprek hier afgelope week, dat is Maria werklik waar deur die Heilige Gees swanger gemaak? Mense begin twyfel, maar ek wil net vandag vir julle sê, ons glo dit wat die woord van God sê, net so 'n voetnota, want jy gaan dit al weet hoor, dat mense hier goed gaan bevraagteken. En omdat hy regverdig was, dis nou Josef, maar haar tog ook nie in die openbaar wou verneder nie, het Josef haar man besluit om in die geheim van haar te skei. Net nog so 'n voetnote dat jy kan verstaan. Nou, daardie tyd se wet het gesê, as jy verloof is, is jy net so wel getrou. Jy het nou wel nie fisies by mekaar gewees nie, maar jy was verloof, so dit was bindend. OK. En terwyl hy daaroor nagedink het, dit vers 20, het daar skielik 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om Maria as jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. Sy sal geboorte gee aan 'n seun en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Dit het alles gebeur sodat wat die Here deur die profeet gesê het vervul kan word. Kyk, die maagd sal swanger word en aan seun geboorte gee en hulle sal hom Immanuel noem, wat as dit vertaal word beteken God is met ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het, en haar as sy vrou by hom geneem. Hy het nie met haar gemeenskap gehad totdat sy aan dit seun geboorte gegee het nie, en hy het hom Jesus genoem. Nou, as ons Josef moet kyk vandag in die moderne definisie van wat man wees is, sou Josef nie gekwalifiseer het daarvoor nie. Maar ek het die afgelope bietjie tyd gekyk na man wees, en dit is hoekom ek ook besluit het om bietjie gesels vandag hieroor. Volgende week gaan ons praat oor Maria as vrou wees. Maar as jy mens vandag kyk na foto's en veral in die mode tydskrifte en goed oor hoe manne is en hoe hulle deesdae aangetrek lyk, dan wonder ek op 'n tyd daar jong of daai nou manne en of dit ek weet nie. Maar as ons nou 'n definisie van in die moderne samelewing moet kyk oor wat man wees is hierdie goed. As jy mens dit gaan opteer die goed waaraan mense man wees aan koppel, en dit is salaris, portefeulje, akademiese kwalifikasies en super liggaamlike
wonderlike bou. Nou ek voel nie daaraan nie, maar nou ja. Maar dit is baie keer waar mense vandag vanuit die samelewing kyk om te sien wat is man wees. En as jy nie daarvolgens kwalifiseer nie, dan sit hulle jou op 'n laat trappie en hulle behandel jou asof jy niks is nie. Maar uit hierdie hele storie van Josef leer ons iets van wat is ware definisie van man wees. En die dames gaan ook aan hierdie struktuur hulle self ook koppel, want dit is 'n ding wat Josef gedoen het uit 'n avontuur beeld om vir ons te wys hoe ons moet ook maak wanneer God aan iets aan ons toevertrou. En die eerste ding wat Josef vir ons wys, wat dit is, toe God aan hom openbaar het en vir hom sê wat al hierdie dinge is gaan gebeur, het dan Josef iets baie belangrik gedoen, wat vir my vir jou baie belangrik is, maar wat ook baie moeilik gaan wees om te doen. Nie is dit nie, hoe om God te volg in moeilike tyd. Dit 'n bietjie daar. Hierdie oukie, en wat sy ouderdom ook al was, hy was natuurlik ouer as Maria, en hulle reken dat Maria was 'n tiener gewees, het hierdie beplanning van sy lewe gehad. Hy was betrokke daar in die familiebesigheid. Hy het geweet wat hy wil hê, hy het 'n vrou gehad wat aan hom beloof is. Hy het 'n toekomsplanne gehad. Hy het 'n naam gedra en as jy mooi opgelet het, toe die engel met hom praat, toe sê hy die engel vir hom seun van Dawid. Hy het 'n naam gehad. Hy het 'n goeie familie agtergrond gehad. Ek bedoel Dawid was die koning 'n koning van Israel gewees wat tot vandag toe nog oorgepraat word. So as jy gekoppel was aan 'n goeie familie naam, jy toekomsplanne gehad. Jy het hierdie wonderlike visie gehad oor jou lewe, soos net soos wat enige jong man, enige jong dame het. En ewe skielik kry jy hierdie nuus wat die hele wêreld omvergooi. En die probleem is wanneer ons sulke nuus kry, dan gaan lê ons. Dan wil ons nie meer verder nie. Dan blameer ons alles en vir God en behalwe waar dit saak kom. Maar wat doen Josef toe sy wêreldjie in mekaar instort? Besluit hy, doen hy, om God te volg in moeilike tyd. En dis iets wat dink 'n bietjie daaroor in tye en krisistye in jou eie lewe. Is dit die moeilikste ding om te doen, is om God te volg wanneer dit moeilik gaan. Is om werklik waar te sê, ek vertrou God. Ek gaan nie los nie. Is een van die moeilikste dinge. Is makliker om te sê en te sing, as om die daad daarby te voeg. Maar hierdie man gaan, wat onthou, wat hy ook al nou gaan doen, is van kritiese belang. Want dit kan sy hele mens wees, sy hele toekoms, sy alles wat hy aangekoppel is, uit mekaar uitskeer. Maar hy besluit nog steeds, al is dit hoe moeilik, ek sal God volg. En die probleem is vandag, is hoeveel keer kom God juist in moeilike tye, en hy sê vir my en vir jou, volg my, dat ons werklik waar, wat Josef nog doen, is hy wys integriteit en inbos. Nou, ek het 'n professor gehad, professor Jan Hatting, wat ook die rektor van die college was, en toe ek 'n student was, nou, het jy maar op 'n studente manier geleef, toe jy baie keer nie geëet nie, of net toe minder noedels, of
wat ook al. Dan het die oom gegaan en het hy my genooi om te eet saam met hom en sy familie. En ek sal die dag nooit vergeet, dit was 'n wintersdag geweest, wat hy vir my nooi om saam met hom te kom eet. Die familie, hy het gaan jag, so dis kudostyds en seker goed, so die student sê nee vir niks. Al is dit kudo, jy verstaan nie, maar jy eet. En so kom ons en hy besluit nou, maar dis nou tyd vir 'n lekker kaggeltjie. En hy sê vir my, maar het so, omdat ek doof is, het ek nie altyd om lekker verstaan nie. En sê, maar nee, jy sal my kom. Ja, reg, prof. En nou so stap en sê, ek wil net by jou weet, is jy 'n man? En sê, skies, prof. En sê, is jy 'n man? Ek sê, ek glo so, prof. Hy sê, want hy so gaan 'n bietjie hout kap en hy sê nie, is jy 'n man nie. En hy het altyd so gepraat van, is jy inborstig? Nou, dis wat Josef was, hy was 'n inborstige man. Hy het integriteit, hy het standpunt ingeneem van wat hy geglo het. Wat onthou, jy het nou net daar gelees, as Maria uitgevang was, dat sy swanger was nog voordat sy getroud is, sê die wet van daardie tyd, dat sy moes doodgegooi geword het met klippe. Dit was verskriklik, maar hy het dit gedoen. Maar wat doen Josef? Hy gaan, ten spyte, dat hy onseker was oor haar, dat hy haar nie geheim wou skei, beskerm hy haar integriteit. En hy glo dit wat God aan hom vertel. Die probleem is vandag twee goed. Ons het nie integriteit meer nie. En die tweede ding, ons glo nie altyd God wat hy met ons praat. Dink 'n bietjie daaraan. As hy nie geglo het in die droom waarin God met hom gepraat het nie, en hy het haar geopenbaar, wat sou gebeur? Hy gaan en hy beskerm haar en hy los haar nie en hy beskerm haar teen hierdie mense wat wette maak en self nie nakom nie sodat God se plan kan gebeur. Is 'n man van integriteit. En ons as mense moet daai selfde kant gaan. Ten spyte van wat ook al mense rondom ons doen of sê, moet ons standpunt inneem en mense van integriteit wees, want ons is nie gekoppel aan wêreldsisteme of kerkmaniere of mense nie, ons is gekoppel aan dit wat God vir ons geroep het. So ons moet altyd weet dat ons mense van integriteit wees. Want dit gaan ons maak onderskei van mense in die samelewing, in ons werke, in ons families. En weet julle wat? Op die ou end van die dag, mense sal jou sleg sê, mense sal doen wat hulle aan jou wil doen. Maar op die ou end van die dag is dit juist daai mense wat dan na jou toe sal terugkom, want hulle sal weet, wat hulle weet, hulle kan jou vertrou. Ja, hy weet hoe God om in die onsekerheid te volg en om werklik waar te soek en te glo dit waarna toe God hom geroep het. Want baie keer kom God, hy roep ons nie vanuit 'n gemak posisie nie, maar hy roep ons juis in 'n ongemaklike posisie, sodat ons kan beweeg. Want gemaksig bring stagnasie. Maar wanneer ons ongemaklik is, is ons bereid om te beweeg. So God laat toe dat ons eers ongemaklik word, sodat hy ons beter kan lei. Het jy al self gedink? Want as alles net goed gaan, en alles werk net mooi uit, hoekom moet ek skuif? Hoekom moet ek beweeg? Hoekom moet ek luister?
Maar wanneer God jou bring op 'n plek waar hy sê, "Goed, dit is nou tyd om verandering te bring in jou lewe," is dit tyd om nou te skuif. En wat doen ons dan? Goed, ek moet skuif want ek kan nie hier bly nie. So hy kom en in onsekerheid glo hy God en hy neem God so ernstig op dat hy tog doen wat God hom voorgeroep het. Dan in die vierde punt, hy kies roeping bo sy werk. Hoe baie keer kom God en hy roep ons en hy sê vir ons om sekere goed te doen, maar ons het alle ander verskonings. Want dat een van sy verskonings kon gewees het, maar hoor, ek het 'n familiebesigheid en ek moet gehoorsaam wees aan my ouers en ek kan nie doen nie. Nee, hy gaan en hy verlos sy familiebesigheid en hy gaan en doen dinge so dat sy seun beskerm kan word en groot gemaak kan word sodat hy werklik waar man en mens kan wees. Maar hoe baie keer kies ons eerder dinge van eie belang bo God se belang. En dan dink ons, hoor nou mooi, ons kies, hoor nou mooi, dis nou nie altyd 'n baie aangename woord nie, maar dis iets wat nou baie algemeen voorkom in vandag se tyd. Ons kies en dan verwag ons God moet seën. Werk anders toe. God kies en dan sal hy seën. Maar om vandag in die selfsugtige omgewing waar ons leef, kies ons en dan dit ons, ons kan God manipuleer om ons planne en ons maniere goed te keer en te seën. Maar kom ek sê vandag vir jou, God werk nie so nie, want dit is nie God se natuur nie. En God gaan nie teen sy eie natuur in nie. So maak maar seker dat jy reg kies. En kies dit waarvoor God jou eers geroep het. En al jy het ek, dis ook om hy sê, ook op 'n kol in die Bybel, soek eers God se koninkryk en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. En dit is wat Josef bedoel het. Hy verlaat alles. Hy gevat sy vrou met 'n slegte reputasie en aanhalingstekens. En hy doen dit waarvoor God hom geroep het. En hy vyfde punt, die laaste punt. Dit is baie belangrik en dit wil nou net met die manne wat families is. Familie sê pa. En dit is, hy was eers pa. Hy was eers pa. Hy was eers familie man. Hy was eers dit wat vir God hom geroep het, as die hoof van die huis, voordat hy 'n besigheidsman was. Maar vandag se samelewing, wat doen ons? En ek neem nie kwaalik nie, maar as ons so besig met werk en verpligting, dat ons baie keer dit waarvoor God ons heel eersens geroep het, as 'n pa, as 'n man van die huis, as die leier, en dit te leef, nalaat ons dit. En dit is hoekom ek sien dat familie so 'n krisistye is omdat die pa afwesig is. Mag ons in hierdie fees seisoen, miskien is jy na 'n oupa, miskien is jy 'n pa, miskien is jy 'n peetpa, miskien is jy net 'n voorbeeld. Mag ons wees manne waarvoor God ons geroep het. Want jy sien, hy het nie verwag toe hy vir Maria vat, dat Maria haar lewe om hom moet bou nie. En hy het gehoor en het geweet en het gesien in die droom dat God vir Maria geroep het. En wat doen hy? Hy bou nie sy lewe, hoor nou mooi, dit is ook 'n verskil, hy bou nie sy lewe rondom Maria nie, maar hy doen
'n plek wees as getroude kappels dat ons nie ons lewens bou rondom hoendermooi, want ek het dit ook al baie keer berading gesien en in probleme. Baie keer kom mense en hulle bou hulle lewens rondom hulle partners of om hulle kinders. En dan gebeur daar iets met daai mense en hulle hele wêreld tuin. Ek bou my lewe saam met my kinders, saam met my metgesel rondom God se plan vir ons. En dit is iets wat ek baie keer met, en ek dink baie mense buitekant die kerk verband. Is een van die belangrikste goed wat ek vir hulle sê is, julle is nou gedoop, so God se plan vir julle lewe. So hierdie man het gegaan en hy het werklik vir gewys hoe om God se plan in my lewe te leef. So Josef leer ons dat 'n ware regverdigheid beteken is om jou godsdienstige en kulturele agendas te laat gaan en God se plan met die wêreld mee te maak. Mag die Heer hierdie woord aan elkeen van ons seën. Heer, baie dankie dat al is daar nie baie te sê oor Josef nie, het hy wys hy vir ons werklik waar God se plan uit te leef. Werklik waar mens te wees, man te wees, sodat ons werklik waar in hierdie onsekere wêreld en tye waarin ons leef, sal opstaan en mense van integriteit, van inbos sal wees. Bid ek vir elkeen hierdie genade toe, dat ons het werklik waar sal wees. Juist in hierdie tyd, waar ons Christus sy geboorte vier, bid ek het in Jesus naam.